1 Korintiërs, hoofdstuk 4. So moet ons dan beskou word as dienaars van Christus en bedienaars van die verborgenhede van God. En verder word van die bedienaars vereis dat hulle getrou bevind moet word. Maar voor mij betekent dit baie min of ek deur julle of deur een menselijke rechtbank beoordeel word. Ja, ek beoordeel myself nie eens nie, want ek is my van geen ding bewus nie. Daardoor is ek echter nie geregverdig nie, maar hy wat my beoordeel is die Here. Daarom moet julle nie voor die tyd oordeel, voordat die Here kom nie, wat die verborgen dinge van die duisternis in die lig sal bring en die bedoelingen van die harte openbaar sal maak, en dan sal elkeen lof van God ontvang. Hierdie dinge, broeders, het ek op myself en Apollos toegepas om julle ontwil, dat julle aan ons kan leer om nie te dink bo wat geskrywe is nie, sodat julle nie die een ter wille van die ander opgeblazen sou wees, teen die derde nie. Want wie trek jou voor, en wat het jy wat jy nie ontvang het nie? En as jy dit dan ontvang het, waarom roem jy asof jy dit nie ontvang het nie? Alreeds is julle versadig, alreeds het julle ryk geword, sonder ons het julle geheers, het julle toch maar geheers, sodat ons saam met julle kon heers. Want het lyk vir my dat God ons apostels die laaste plek aangewys het as tot die dood veroordeel, want ons het een skouspel geword vir die wereld, vir die engele, sowel as vir die mense. Ons is dwaas ter wille van Christus, maar julle is verstandig in Christus. Ons is swak, maar julle sterk. Julle is in aansien, maar ons in oneer. Tot op hierdie uur lei ons honger en dors, is ons naak en word geslaan, en swerwe ons rond, en swoeg ons deur met ons eie hande te werk, word ons uitgeskel. Ons sien, word ons vervolg, ons verdra dit, word ons belaster, ons troos. Soos uitvaagsels van die wereld het ons geword, die afskraapsel van allemaal tot nou toe. Ek skryf hierdie dinge nie om julle te beskaam nie, maar ek vermaan julle as my geliefde kinders. Want al sou julle 10.000 tigmeesters in Christus hê, dan het julle toch nie baie vaders nie, want in Christus Jesus het ek julle vader geword, deur die evangelie. Ek vermaan julle dan, word my navolgers. Daarom het ek Timoteus, wat my geliefde en getrouwe seun in die Here is, na julle gestuur. Hy sal julle herinner aan my handelwyse in Christus, soos ek oral in elke gemeente leer. Maar sommige het opgeblazen geword, asof ek nie na julle sou kom nie. Toch sal ek gauw na julle kom, as die Here wil. En dan sal ek te wete kom, nie die woorde van die wat opgeblazen is nie, maar hulle krag. Want die Koninkryk van God bestaan nie in woorde nie, maar in krag. Wat wil julle hê? Moet ek met die roede na julle kom of met liefde, en in die gees van sagmoedigheid?